Welkom by Onderwysers on Air. Ons gesels met julle vanuit Skyn Leerwêreld Learning Zone en ons is hier om te gesels oor die dinge wat mense dink maar nie eintlik oor wil praat nie. So as julle 'n opinie het oor enigiets wat ons te sê het, asseblief sit dit vir ons in die kommentaar. En dit wat ons opinie is nie noodwendig almal se opinie nie. Dit is nie om klippe te gooi of iets nie, dit is maar net om daar te gesels. En ons wil graag hoor van onderwysers en ouers, en as ons dalk ons almal se opinies bymekaar kan sit, dalk kan ons iets in die toekoms verander om dit gemakliker vir ouers en onderwysers te maak. Of net daai onderwyser wat soos struggle en dan kan hulle kom relate. Mense voel altyd beter as jy met iemand kan relate. Definitief. Soos as ons pouse sit en praat met mekaar, dan voel mens al klaar net beter, want ons verstaan hoe jy voel en jy voel nie mal dat jy so voel nie. Dan voel jy soos 'n mens. En ons kan dit afpak en ons weet, daar's baie mense, onderwysers wat voel soos wat ons voel. Ja. Okay, so Elaine, stel jouself voor aan die gehoor. Ek is Elaine. Dat ons weet wie jy is. Ek is Elaine. Hoekom ek in onderwys is? Ja. Ons bevraagteken dit elke dag. Want ek voel net daar waar die kinders lek, voel ek, is ek goed daarmee om 'n brug te bou oor daai. Ja. Nee, is regtig. Dankie. Ja. En ek is Juffrou Nadia. Ek is in onderwys want ek het 'n absolute passie vir education en om kinders te leer en hulle te bevorder. Ek is nou al 16 jaar in onderwys. Ek het geswat deur Unisa en met die 9 jaar wat ek nou al by my huidige skool is, het ek hierdie vriendin ontmoet en daar kan nie 'n dag gaan sonder haar nie. Crowd goes wild. Crowd goes wild. Okay, so ek het nie daai ekstra gesê van my nie. Ek gee nou al nie te lank skool nie, 6 jaar. Ek het 1 jaar by Arels geswat, toe besluit ek, ek soek meer van 'n studentelewe. Toe gaan ek Potch toe. Toe partytjie jy hard. Nee. Ek het net daarvan gehou om te doen wat ek wil. Soos as ek 9 uur besluit het, nou wil ek Impala toe, dan het ek Impala toe gegaan. Hence me saying toe partytjie jy hard. Maar dit het nie baie gebeur nie. Ek moet sê. En toe doen ek vir 1 jaar my honeurs. En toe sit ek by 'n skool wat jy nie eintlik by wou wees nie, maar daar het ek daarom goed geleer om dissipline toe te pas. So ek sal nie dit wil teruggee nie. So en with the bad comes the good. Ja. En jy het gegroei as onderwyser en mens. Ja, presies. En ek is nou tans 5 jaar by die skool waar ons albei nou is en beste besluit van my lewe. Jy! By the way, sy is single. So, okay. Look at this piece of beef. Jy!